Hallo. Ek is Louis van Heever, een van die Hoërskool Menlopark se toppresiders van 2021. Ek het 10 onderskeidings behaal en dit was absoluut die hoogtepunt van my hoërskoolloopbaan. 10 onderskeidings kom nie maklik nie. Dit het baie harde werk en deursettingsvermoë gekos. En ek is trots om te sê dat ek alles op die veld gelos het. Mens kan dit sien in die feit dat nie een van my penne na die eindeksamen gewerk het nie. Baie dankie vir al die goeie wense en onderwysers van Menlopark wat rotsvas agter die klas van 2021 gestaan het. Baie geluk aan elke parkie. 2020 en 2021 was beslis twee uitdagende jare. Maar met ons harde werk is ons uiteindelik beloon. Soos ons altyd by Menlo sê, when the going gets tough, Menlo gets going. Baie mense vra my wat die resep vir sukses vir 'n matriekjaar is. Ek sou sê mens moet doelgerig en vasbeslote wees en die jaar positief benader. 'N Goeie sin vir humor, balans, sosiale lewe en 'n kosseslewe het my beslis hierdie jaar gehelp. Dis partykeer nodig om jou kop van die boeke af te lig en jou lewe te geniet. Aan die klas van 2022, baie sterkte vir die jaar. Dit gaan uitdagend wees. Breek die jaar op in haalbare mylpale, anders raak mens oorweldig. Werk hard, speel hard, dink groot en streef die heel hoogste na.